Suid-Afrikaanse boere geniet al hoe meer die voordele van wêreldstandaardplanters soos hierdie minimumbewerking koringplanter wat by die Equalizer fabriek in Brackenfell in die Kaap vervaardig word. Die proses begin by die ontwerpspan wat elke planter by sy nuwe eienaar se behoeftes kan laat aanpas. Ons grootste uitdagings is verskillende rysbaserings. Dit is sonder twyfel vir ons grootste uitdaging. Maar binne dit probeer ons ons struktuur, die hoofstruktuur van ons ontwerpe so aanpas dat dit buigbaar genoeg is om verskillende rysbaserings te kan akkommodeer. Planters kan ook later aangepas of opgegradeer word. As 'n kliënt ons byvoorbeeld oor 5 jaar van nou af skakel, kan ons presies sy masjien oproep in ons stelsel en ons kan presies sien hoe sy masjien aan mekaar gesit was en hoe ons sou iets wil opgradeer, kan ons dit presies naslaan. En ook met die absolute detail wat ons insit, kan ons baie goed sien watse opsies is daar beskikbaar of watse opsies is moontlik binnekant 'n bepaalde raamwerk. Die fabriek is so ontwerp dat die produksieproses glad verloop en elke werker verstaan presies wat sy rol is. As alles vlot verloop in die produksieproses, kan daar elke 3 dae 'n planter voltooi word. Volledige rekord word gehou van elke item wat vervaardig of op bestelling aangekoop word, soos die lasergesnyde onderdele. Daar word selfs aangeteken wie wat met watter onderdeel gedoen het en wanneer dit gebeur het. Sweiswerk van gehalte word gelewer deur sweisers wat almal ten volle gelisensieer is, insluitend die twee vroulike sweisers. Netjiese afronding van alle laste is net so belangrik. Spesiale kundigheid word benodig om Equalizer se unieke skoonloop uitmeter vir saad en kunsmis van vlekvrye staal te vervaardig. Dit is 'n gesogte uitvoerproduk. In die sandspuittonnel word fyn staaldeeltjies gebruik om die oppervlaktes skoon te spuit en voor te berei vir die verfproses. Die unieke Equalizer kleur word spesiaal gemeng en die hoë gehalte verf dop nie af nie. Geverfde onderdele hang vir 3 dae aan trollies om behoorlik te droog. Afhangende van die tyd van die jaar word mielie of fyn saadplantereenhede gebou op waantjies van presies die regte hoogte om montering aan die raam makliker te maak. Werkers in die uitgebreide onderdele magasyn sorg dat die regte onderdeel betyds op die regte plek kom vir montering. Die hele hidroliese stelsel word self ontwerp, gebou en aan mekaar gesit. Alles aan 'n voltooide planter word getoets om seker te maak dit werk reg. Die tegniese proses word ondersteun deur vriendelike, bekwame administrasiepersoneel. Waarmee kan ek help? Die hoë tegnologieprodukte en fabriek het 'n eenvoudige begin gehad. Wel, die eerste Equalizer planter het ek op 'n plaas gebou. Ek was deel van 'n familieboerdery, maar met my ingenieursagtergrond het ek die behoefte gehad om ons eie implemente te ontwikkel. Maar dit het baie vinnig baie groter ontwikkel as wat ek verwag het. Daar is so baie nuwe tegnologiese ontwikkelings deesdae met satellietbeheerstelsels en dies meer. Hou die Equalizer by met al hierdie ontwikkelings? Die Equalizer hou tred met van die beste in die wêreld. Wat beheerstelsels betref, van die vervaardigingskwaliteit tot en met beheerstelsels, ja. Maar hoekom is dit nodig om plaaslik so 'n planter te bou? Hoekom voer die boere nie maar net een in nie? Wel, dit is baie voor die hand liggend. Plaaslike vervaardiging maak dit vir ons moontlik om baie nader aan ons kliënte en ons mark te beweeg en om dienooreenkomstig te ontwikkel en ontwerp. Plaaslike ontwikkeling beteken ook deurlopende ondersteuning en diens. Bestel jou Equalizer by Gideon Schreuder by 021 981 2161 of 079 522 8639 of besoek www.equalizer.co.za.